Goeiedag en baie welkom by ons oordeenkings. Vandag gaan ons verder in Johannes 15 vers 22. Hulle hou nie van my nie, omdat ek vir hulle kom sê het wat reg en verkeerd is. Hulle besef natuurlik hier diep binne hulle self dat hulle nie reg lewe nie, maar hulle is te hardkoppig om dit te erken. Nou het hulle geen verskoning meer vir hulle swak gedrag nie. Jesus het ook op 'n ander keer ook vir ons kom sê dat hy het nie gekom om vrede te bring nie, maar swaard. Nou, wat Jesus met hierdie woorde bedoel is wat hy sê vandag, dat Jesus kom wys die mense wat is reg en wat is verkeerd. Nou, ek weet nie van jou nie, maar dit is nooit lekker om verkeerd bewys te word nie, of wanneer jy verkeerd is in 'n argument of 'n ding. Mens voel gewoonlik nie lekker nie, jy voel half skuldig. Maar dit is wat Jesus kom doen het. Hy het vir ons kom leer wat is reg en wat is verkeerd. Nou natuurlik, as ons in die verkeerd is, wanneer ons verkeerde dinge gedoen het, is ons baie keer skaam daaroor. En ons voel nie half ons kan na die Here toe gaan nie, want ons was verkeerd. Maar hierin moet jy ook besef dat al is jy verkeerd, dat die Here het nog steeds gekom om vir jou sondes te kom sterf. En hy het jou nog steeds lief, al het jy verkeerde dinge gedoen. Maar hy sê vir jou, kom leef reg, saam met my, in 'n verhouding saam met my. Maar die groot vraag natuurlik is, vind jy dit dalk teen jou of voel jy half ongemaklik as jy besef, Here sê vir jou iets wat jy dalk moet gaan regmaak? As jy dalk so voel, besef dat die Here nooi jou uit om die regte ding te doen, in die regte manier op te tree en reg te leef. Kom ons bid dit nou ook saam. Here, so baie dankie, Here, dat U as 'n goeie pa vir ons kom wys het wat is reg en wat is verkeerd. Here, want sonder U gaan ons nie weet wat is reg en verkeerd nie. En daarom bid ek nou vir elkeen wat luister, Here, dat ons sal lewe in U wil, in 'n verhouding met U. En Here, al gaan dinge soms verkeerd, al leef ons verkeerd, Here, dat U vir ons sal kom wys wat ons moet doen om reg te leef. En mag, Here, wanneer ons iets verkeerd doen, wanneer ons besef ons is verkeerd, nie wegdraai na U van U af nie, Here, mag ons draai na U toe, dat U ons kan leer. Here, want ek besef dat wanneer ons verkeerd is, is ons geneig om weg te draai. Here, gee ons genade, gee ons krag, Here, dat ons hierdie regte dinge kan besef en so kan lewe. Ons bid dit in die mooiste naam, in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie, lekker dag, goed gaan. Maandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.